Goeiemorgen. Wanneer die vijanden van die volk van die Heere teen hulle oorlog maak, dan is dit ook oorlog teen die Heere self. Ons sien dit op baie plekke in die Heere se woord. Ook Psalm 83 van Asaf wys dit duidelik uit. In die begin vers 2 tot 4 hoor ons die noodkreet. Moet toch nie afsydig staan nie, o God, skryf Asaf. Moet toch nie stil bly, niks doen nie. Kyk, hoe gaan uw vijanden te kere? Hoe verzet die teenstanders hulle teen u? Teen die volk smee hulle komplotte in die geheim. Hulle zweer saam teen die wat onder u beskerming staan. Want oorlog teen Godse volk is oorlog teen God self. Godse eer is op die spel. En dan word God gevra om sy eer te verdedig deur die volk te beskerm. En daarom is die volk van die Here ook so verkeer die teiken van die aanvallen van die bose. En die vijanden van God wil uiteindelijk sy naam en sy eer skade doen. En hulle kry dit partykeer ook reg, juist deur sy volk te probeer vernietig. Ook vandag is dit nog so. Ons, gelowiges, die kerk, is die volk van die Here. Ons eienaar is ons Here Jesus Christus. Hy is die koning van die kerk. Hy het die duurste prys denkbaar vir my en jou betaal, vir sy kerk, sy volk. En hy leer ons, die bose haat my, en hulle sal julle ook nie los nie. Hulle haat julle ook. Hulle sal teen julle ook oorlog maak. En daarom is dit ook ons gebed. Moet toch nie stil bly en niks doen nie, o Here. In die eerste plek gaan dit nie oor ons belange, oor ons voordeel, oor ons naam nie. Maar dit gaan oor Godse naam, Godse eer. Dit is wat op die spel is in hierdie oorlog. In hierdie psalm sien ons dat die digter die geskiedenis van die rigters oproep. Wanneer hy in sy noodkreet vra dat die Here moet kom help. Hy vra dat die Here die vijanden moet verwoes, net soos wat die rigters destijds dit vir Israel gedoen het. Maar ek en jy ken die geskiedenis nog verder, soos het nog verder in die loop van die Bybel geskiedenis verloop het. Ons ken ook ons Here Jesus Christus, die verlosser. Hy wat sy vijanden die beslissende nekslag toegedien het. En nou weet ons, is daar nog een klompie veldslag wat kom in hierdie oorlog, maar die oorlog is klaar gewen, en daarom kan ons saam met Paulus dit uitroep, nee, ons is meer as oorwinnaars, in en deur ons Here Jesus Christus, hy is die oorwinnaar, hy het reeds ons die oorwinning behaal, en daarom kan ons ook met zekerheid, soos in vers 14 tot 17 in die psalm sê, my God, maak tolbosse van hulle, stoppels in die wind, een bos wat in vuur verteer word, berge wat in vlamme afbrand, jaag hulle met die stormwind, slaan hulle uit mekaar met die orkaan, laat hulle met skande daarvan afkom, dan sal hulle weet wie u is, Here. Want sy oorwinning is ook ons oorwinning. Dankie Here dat u ons God is. Dankie dat u ons beskerm en bewaar en red, en dat u die oorlog namens ons veg. Dankie dat ons altyd by u veilig is. Gee dat ons hieruit nuwe moed en nuwe krag sal put. Ja, die wete, dat ons saam met u Seun meer as oorwinnaars is, dat ons saam met hom in 'n triomftog op pad is, na u ewige heerlike koninkryk. Amen. Ek hoop dis 'n heerlike dag vir jou verder.